bij een nog een episode van ons PPS met mij, Lauren Roof en Amintia Iwatitis. Op hierdie episode kijk ons naar ons schoolse eie kickboxing champions, die Biblioteekweek en die kalm! Julle wonder seker hoekom ek tussen boeke sit. Wel, hier by PPS was 'n biblioteekweek en daar was boeke uitgestel en leerders kon soos hulle gunsteling boekkarakters aantrek. Ek gaan ook saam met verskillende leerders onderhoude doen om uit te vind meer oor hulle gunsteling boeke en gunsteling boekkarakters. Ek gaan ook saam met juffrou Corries onderhoud doen om meer uit te vind oor hierdie biblioteekweek. Hier volg hierdie onderhoude. Hey dag, ek is Alex Evans en ek is aangetrek as e-chapter 2. Vandaag is ek hier met twee speciale karakters. Naila Carolus as Sneeuw Witie. Abdul Ismail as Moses. Nou sê vir my, hoe moet julle twee die specifieke twee karakters kies? Dit is een van my gunsteling sprookjes verhale en ook my gunsteling prinses. Dit is een van my gunsteling stories en is ook baie lekker en interessant om te lees. Welkom. Hier het ek 'n paar spesiale gaste wat hulle self gaan voorstel aan julle. Kom ons begin met... My naam is Eendra en my karakter is Roy Tapie. My naam is Flo en my karakter is a witch en haar naam is Ivy. My naam is Kyra en my karakter is Lucinda van de Bovich. Goeiedag, met my het ek juffrou Corries, die skoolbibliotheekkoördineerder en sy gaan ons meer vertel oor die biblioteekweek wat ons gehad het. Dankie dat jy vir jou tyd opgeoffer het. Nou kan jy vir net ons meer vertel oor wat behels die biblioteekweek. Goeiemiddag, Dementia Iwa. Ons hier by PPS het hierdie week biblioteekweek gevier. Nou, ons probeer ons deel doen ten opsigte van lees en daardoor het ons hierdie week het ons uitstallings gehad, ons het voorlesings gehad en vandag het ons karakterdag gehad en soos jy kan sien, ek is Liewe Lexie. Nou, by PPS is lees vir ons baie belangrik en daarom wil ons 'n leesgees onder die kinders kweek en sodoende dan lees bevorder. Baie dankie dat jy van gekom het. Ons kan sommer sien dat die leerders hulle geniet het en die biblioteekweek was 'n sukses gewees. Baie dankie, Dementie Iwa. Het in Hermanus aan die Western Cape Kickboxing Championships deelgeneem. 4 het teruggekeer as die Western Cape Kickboxing Champions. Hier volg 'n onderhoud saam met een van die Kickboxing Champions, Linwood Pidru. Linwood, wanneer het jy begin kickboxing doen? Ek het begin kickboxing doen toe ek 6 jaar oud was. My ma het my ingeskryf by die Pakkersdorp Kickboxing Club. Wat sal jy sê is die verskil tussen toe jy begin het en nou? In die begin was ek baie lomp, soos in nou. Toe die tyd aankom, maar het ek meer gemaklik geword en kickboxing en meer spiere geword. Linwood, kan jy vir ons sê waar het jy oor geveeg? Lekker wat oor geveeg het as Hermanus,
Kaapstad, Mosselbaai, in George en in Johannesburg in PE. Shoot, is daar een baie plekke? Herman, ek sien jy die trofee hierso. Dan kan jy vir ons meer vertel oor die trofee. Ek het hierdie naweek in Hermanus met Kickboxing toernooi gehad. Dit was die West Western Championship en ek het eerste plek behaal. Geluk, ek is baie trots op jou. Dankie. Is jy trots op wat jy bereik het? En sê vir ons, wat wil jy eendag word? Nou, ek is trots op wat ek bereik het, soos ek kan sê, ek het die eerste plek gekry. En as ek wil eendag goed draak, sal ek graag een afwachter word van kickboxing om ander kinders te leer om kickboxing te doen. Ok, Linwin, baie dankie dat jy ingesien het in die onderhoud. Ek is baie trots op jou en ek wil net die hemel weet. Jy gaan nog eendag al jou droom behaal. Dankie. Die dag voor ons school gestek het, het ons school een kar aangehou. Die dag was uitstekend. Sonder dat ons vir julle sê hoe uitstekend die dag was, kyk gerus die volgende video. Vir die PPS-familie. Ons het ook vir een graad 4 leerder tot ziens gesê. Alicia Daai wat haar leven op een jong ouderdom verloor. Alicia, ons sal jou altijd in ons harte dra. Sagerus, Alicia. En dit bring ons aan die einde van die laaste episode van die kwartaal. Voor al onze leerders, ons hoop dat julle rapporte baie goed lyk. Maar as dit nie so goed lyk, jy onthou dat daar altyd 'n volgende keer is. Tot volgende kwartaal. Tot ziens!
ons is PPS!